Baie hartlik welkom aan jou. Dis vir my 'n groot voorreg dat jy inskakel by hierdie geleentheid waar ons vir 'n oomblik saam aan die voete van Jesus kan gaan sit. En mag hy deur sy gees vir jou en vir my ontmoet op die plek waar ons onsself bevind. Kom ons bid saam. Baie dankie Hemelse Vader vir hierdie wonderlike voorreg om in 'n gejaagde lewe 'n paar minute op sy te sit om u stem te hoor. En wil ons in die woorde van Psalm 13 kom bely: Ek plaas my vertroue in die Here my redder, en my lippe wil u naam groot maak en prys omdat u so goed is vir my. Seën ons saam wees in Jesus se naam. Amen. As daar een gemeenskaplike deler is, wat alle godsdienste in die wêreld, sowel as alle filosofieë, sowel as alle mense met mekaar deel, dan is dit die vraag na die sin van die lewe. En ons het eintlik dit vervolmaak om eenvoudige antwoorde te gee op hierdie diep vraag van die lewe, deur vir mekaar te sê, daar is 'n rede vir alles. Alles in hierdie lewe het 'n doel. En dan kom staan die skrywer van Prediker face to face voor ons en sê vir ons vandag, I beg to differ. Want die skrywer van hierdie boek aanvaar nie meer eenvoudige antwoorde op moeilike vrae nie. Kom ons sê goedkoop, oppervlakkige antwoorde nie. As ons gaan kyk na Prediker 1 vers 1, dan wil die kerklike tradisie sê dat die skrywer van hierdie boek, Salomo, die seun van koning Dawid is. En Salomo haal meer as 16 keer 2 sinne in hierdie boek aan. Die eerste sin is vers 2, alles kom tot niks. Die tweede sin is, alles is 'n gejaag na wind. Kom ons gaan kyk vir 'n oomblik na hierdie 2 sinne en wat bedoel hy daarmee? As ons in die eerste plek gaan kyk na die sin, alles kom tot niks, dan wil Salomo daarmee sê, dat ons as mense jaag dikwels wind na. Nou kom ons doen gou 'n eenvoudige eksperiment, en dan kan ons self besluit of ons wind najaag. Neem jou hand, en dan maak jy hom oop, en dan gryp jy wind, soveel as wat jy kan. En as jy dan weer jou hand oopmaak, dan is daar niks, want jy het wind gegryp. En dit lyk vir ons asof Salomo met doelbewuste pessimisme die boek begin skryf in hoofstuk 1 en 2, maar met die uitsluitlike doel dat hy juis dit in kontras wil gebruik vir 'n baie diep antwoord of antwoorde wat uit hierdie boek na vore kom. Kom ek lees saam met julle vers 3 tot vers 8. Dan kyk Salomo na die skepping en alles wat in die skepping gebeur, en dan sê hy, wat kry die mens vir sy gesoeg in hierdie wêreld? Geslagte kom en geslagte gaan, maar die wêreld bly altyd dieselfde. Die son kom op en die son gaan onder, en dan haas hy hom weer na waar hy opkom. Die wind waai suid, draai noord, waai hierheen en daarheen, en dan draai hy maar weer. Al die riviere loop in die see in, maar die see word nooit vol nie. Die riviere hou aan om te loop na die plek waarheen hulle altyd geloop het. Salomo sien 'n dodelike reëlmaat of roetine in die skepping. En dan sê hy, alles kom tot niks.
Dan kyk hy vir 'n oomblik na die mens en dit wat die mens bereik in hierdie lewe. Vers 8. Woorde vervaag mettertyd en 'n mens kry nie klaar met praat nie. Die oog kyk, maar kry nie klaar met kyk nie. Die oor hoor, maar kry nie klaar met hoor nie. Wat was, sal weer wees. Wat gebeur het, sal weer gebeur. Daar is niks niets in hierdie wêreld nie. Kan jy van iets sê dit is nuut? Nee, dit was lankal daar. Lank voor ons tyd. Wat verby is word vergeet en ook wat later kom sal vergeet word deur die wat daarna kom. As hy kyk na die skepping, dan sien hy 'n dodelike reëlmaat of roetine. As hy kyk na die mens, dan sien hy dieselfde reëlmaat of roetine. As hy kyk na die dieper vrae wat ek en jy in die lewe vra, oor die sin van die lewe, dan kom staan hy voor ons en wil hy vir ons sê, face reality. Ons leef in 'n stikkende wêreld met 'n dodelike roetine. Vandag kry jy swaar en dan gaan dit weer beter en dan draai die skaal weer en dan kry jy maar weer swaar en dit gaan maar weer beter. En hierdie dodelike roetine maak dat hy heeltyd sê, alles kom tot niks. As ons gaan kyk na die tweede stelling, waar hy sê, alles kom tot niks, dit is 'n gejaag na wind. Ons sien dit in hoofstuk 2 vers 17. Dan kom Salomo in hierdie gedeelte, en hy kom lewer eintlik 'n kragtige getuienis. Ek wil gou saam met jou kyk na 1 vers 16 tot 18, waar Salomo sê, ek het by myself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem geregeer het. Ek het baie ervaring en insig. Ek het my daarop toegelê om te verstaan wat wysheid en kennis is, en wat dit is om gebrek aan wysheid en kennis te hê. Ek het vasgestel, ook dit is 'n gejaag na wind. Baie wysheid stel hoë eise, en wie kennis versamel smart. Die wysheid waarvan Salomo hier praat, is natuurlik menslike wysheid, waarvan Romeine 1 sê, party mense dink dat hulle wysheid het, maar eintlik het hulle dwaasheid. Dan gaan hy verder met sy getuienis, 2 vers 1. Ek het by myself gedink, laat ek my oorgee aan plesier. Laat ek die lewe ten volle geniet. Maar ook dit het niks opgelewer nie. Van lag moes ek sê, dis sinloos, en van plesier, wat bring dit? Ek het gewonder wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar tog nog op soek bly na wysheid. As ek soos 'n dwaas leef totdat ek vasgestel het wat die beste is, waarmee 'n mens om sy lewe lank in hierdie wêreld besig kan hou. Ek het groot ondernemings aangepak. Ek het vir my huise gebou en wingerde geplant. Ek het vir my tuine en parke aangelê en allerlei soorte vrugtebome daarin geplant. Ek het vir my damme gemaak om die lappe jong bome nat te lei. Ek het slawe en slavinne aangeskaf en hulle het kinders gekry wat ook my slawe was. Ek het baie beeste en kleinvee gehad. Meer as almal voor my in Jerusalem. Ek het vir my silwer en goud opgegaar wat ek gekry het van konings en provinsies. Ek het vir my sangers en sangeresse gewerf, talle mooi meisies met wie ek die lewe kon geniet. Ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. My wysheid het my goed te pas gekom
Alles wat ek begeer het ek my veroorloof. Ek het my geen plesier ontsê nie. Alles waarmee ek my besig gehou het my plesier verskaf. Dit was my beloning vir al my inspanning. Maar, toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het, en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het ek gesien dat alles niks was, 'n gejaag na wind, want in hierdie wêreld bevredig niks. Salomo sê vir ons hier in hoofstuk 2, ek het alles probeer. Ek het wysheid gesoek en gedink dit gaan die antwoord op die sin van die lewe wees. Maar al die tyd het hy menslike wysheid gesoek en nie goddelike wysheid nie. Toe dit nie werk nie, toe begin hy induik in plesier. En hy was die plesierigste van al die mense op aarde. Toe dit nie werk nie, toe probeer hy alkohol. En toe was hy die dronkste van alle dronkes. Toe dit nie werk nie, toe probeer hy materialisme. Toe jaag hy besittings en geld na en dink dat hierdie dinge vir hom sin in die lewe gaan gee en geluk. Toe dit nie werk nie, toe kry hy vir hom talle slawe en slavinne en mooi meisies en word hy die losbandigste van alle losbandiges. En dan kom die gelykenis van Lukas 12 by my op van die ryk dwaas, wat opgegaar het op sy plaas, totdat die Here vir hom gesê het, jou dwaas, vannag nog sal jou siel van jou opgeëis word. Ja, Salomo wil deur hierdie persoonlike stuk getuienis, wil hy vir my en vir jou kom sê, kyk na my, ek is die rolmodel van hoe iemand lyk wat besig is om sy hele lewe te vernietig. Omdat al die dinge wat ek probeer het, vir my gelieg het en gesê die sin van die lewe en geluk bestaan in hierdie dinge wat ek uitprobeer het. Ja, Salomo wil vir ons sê, I've been there. Kyk na my. Maar dan begin Salomo diep nadink oor sy lewe. En sien ons dit in hoofstuk 2, daarvan af vers 12. Ek het goed nagedink om vas te stel wat dit is om wysheid te hê of om nie wysheid en kennis te hê nie. Wat anders kan 'n koning se opvolger doen as wat reeds gedoen is? Dit het ek wel ingesien dat dit 'n mens meer baat om wysheid te hê as om dit nie te hê nie, net soos lig 'n mens meer baat as duisternis. Die wyse weet wat hy doen, vir die dwaas is daar net donkerte. Maar dit weet ek, een en dieselfde lot tref albei. Ek het by myself gedink, die lot van die dwaas sal my ook tref. Wat help dit my dan, dat ek soveel wysheid het? En ek het vir myself gesê, ook dit kom tot niks. Die wyse sal net so min as die dwaas altyd onthou word. In tye wat kom, word alles vergeet. Die wyse sal net soos die dwaas sterf. En dan gaan hy verder en kom hy tot 'n baie, baie diep gevolgtrekking. Hy sê in vers 18, kom ons begin by vers 17.
ek het die lewe gehaat, want hierdie dinge het nie bevredig nie. Want alles wat ek in hierdie wêreld gedoen het en probeer het vir my sleg afgeloop. Want alles kom tot niks. Dis 'n gejaag na wind. Ek het alles gehaat waarmee ek my in hierdie wêreld met soveel sorg besig gehou het. Want ek moet dit nalat aan die een wat na my kom. En wie weet of hy 'n wyse of 'n dwaase mens sal wees. Vers 20. Ek het in vertwyfeling geraak oor alles waarmee ek my met soveel sorg in hierdie wêreld besig gehou het. En dan kom hy tot 'n baie diep gevolgtrekking wat die kern van vandag se boodskap aan jou en my is. 2 vers 24. Dit is nie aan die mens self te danke dat hy kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien dat dit 'n gawe uit die hand van God is. Wie kan eet, wie kan geniet as hy dit nie moontlik maak nie? Vir die mens met wie se lewe God tevrede is, gee hy wysheid, goddelike wysheid, kennis en blydskap. Maar die een met wie hy nie tevrede is nie, kry die taak om op te gaar en bymekaar te maak en dit dan te gee aan een met wie God tevrede is. Ook hier kom dit tot niks. Alles is 'n gejaag na wind. Die kern van hierdie boodskap wil Salomo vir ons opsom in die volgende woorde. Die sin van die lewe bestaan daarin dat ek vir Vader in die hemel die eregas en die gasheer maak by al my doen en late. Dit beteken letterlik dat my ganse lewenswiel met al sy kompartemente, met elke faset van my lewe, my huwelikslewe, my gesinslewe, my ouer-kind verhouding, my sosiale lewe, dat alles sal draai om die eer van ons hemelse Vader en dat sy seun Jesus Christus die middelpunt, die as van die wiel sal wees. En dit is waar vers 26 sê, ware wysheid, kennis en blydskap sal wees. Mag ek en jy ophou om wind na te jaag en op die ou end saam met Salomo te moet sê, I've been there, maar alles was net 'n gejaag na wind. Amen.